Hi, welkom by Wheelie Vroomstig. Aan jou gebring deur Wheelie. Ek is Jacques Erasmus. Ons is hier by Wheelie se warehouse en ons wil kyk wat beskikbaar is op Wheelie se vloer. So jy nog altyd 'n Skandinawiese man of vrou gehad het, maar Swede is baie ver en dit is baie koud daarso. So ek het 'n oplossing vir jou. Is die Volvo CX40 T5. As Batman 'n klein gesin gehad het en moes kar koop by 'n Sandton handelaar, sou dit hierdie kar wees. Die 2019 Volvo XC40 T5 Momentum All-Wheel Drive Geartronic is basies 'n Skandinawiese ninja in tekkies. Hy lyk eenvoudig, netjies, soos iemand wat sy belasting betyds betaal. Maar moenie geflous word nie. Daai Thor se hamer ligte voor sê eintlik ek kom uit Swede en ek doen CrossFit. Ek raak te oud vir hierdie. Jy wil nie soos daai normale mense wees wat of 'n Ford of 'n Hilux ry nie. So ons gaan kyk na die Hilux van India af. Dis die Mahindra Karoo. Die SL staan daar soos daai een oom by die braai wat nie praat nie, maar almal weet hy het al 2 keer die Comrades gehardloop en 'n bees met sy kaal hande vasgehou. Groot grille, spiere en elke paneel en wiede lyk of hulle in hul vrye tyd berge klim. Ons is terug met nog 'n episode van Wat Wheelie het vandag, die ongelooflike Mazda 2. Hierdie Mazda 2 lyk soos daai laaitie in graad 8 wat klein is, maar almal weet jy moenie met hom mors nie, want hy het heel moontlike groter boetie in matriek. Daai skerp lyne en smiley grill laat hom lyk soos hy weet iets wat jy nie weet nie. Soos waar dit goedkoop vir petrol is. Vandag kyk ons spesifiek na iets wat jy vir jou kan koop wanneer jy nou net begin het om die nuwe bestuur oor te neem by die Mafia groep. Dis die Hyundai H1. Van voor af lyk die Hyundai H1 baie netjies, groot grill, blinkligte, baie professioneel. Dis die tipe kar wat voor 'n restaurant stap en dan klim 4 ouens met donker sonbrille uit. Niemand sê iets nie, hulle kyk net rond en skielik besluit almal in die parkeerarea dis tyd om huis toe te gaan. So ek het gesê hierdie is die perfekte bus vir as jy nou 'n maffia baas word. Nou ongelukkig ek het ons nie die lisensie om regte gewere op TV te wys nie. Toe maak ons 'n plan om vir jou te wys waar jy ten minste al jou gewere kan sit in hierdie van. Vandag wat ons wheelie is 'n 2012 Honda Civic 1.8 Elegance. Nou die Honda Civic is basies daai een vriend wat nooit drama regtig maak nie. Hy is redelik stil. Hy is stiller as 'n tannie by 'n begrafnis, maar op Sondag is hy daai een vriend wat wil uitgaan en wil gaan party. Hierdie Civic lyk nie soos 'n gewone kar nie. Nee, hy lyk soos 'n ruimteskip wat langs die braaivleisvuur gestaan het en nou besluit het om 'n lift dorp toe te vat. Het jy al gewonder hoe dit sal voel om soos 'n groot baas te voel of 'n Duitse ingenieur wanneer jy by 'n parkeerarea inry? Dan kry jy net vir jou eenvoudig 'n Mercedes B200. Die B staan vir groot baas. Nee, B staan net vir baas. Dis dit vir Wheelie Vroomsdag. Skakel weer volgende week in om te sien wat ons gaan doen. En onthou, dit is nie moeilik om 'n kar te koop of te verkoop nie. Gaan net na wheelie.co.za.